Die lippies waar van die radiator by kabel, dan is hulle net bietjie uitgewyg. So ja, ek moet dit record, want ek moet dit vir die baieste van die volkte plek in sê. O, sorry man. Ja, so. Dit sal het sê goed gewys. Is wat okay. Nou? Are you going trick-or-treating? No, probably. Добрый. Сука!